My naam is Johan Gresse en julle is welkom in die omgewing van die Morula Media Sportkantoor. Kom ons begin met rugby. Die Bulls speel Saterdag in die kwartfinalestryd van die Europese Uitdagbeker teen Edinburgh weg van die huis. Die Pretoriaaners se skramwerk is deesdae 'n gedigte wapen en hulle sal definitief die Skotte weer voorlangs wil oordonder. Die wedstryd begin Saterdag om 13:30 en dit sal regstreeks op SuperSport uitgesaai word. Cricketgewys is die eindstryd van die plaaslike meerdagreeks 'n Gauteng-affære met die Titans en die Lions wat teen mekaar speel op die Wanderers. Die Lions het die vorige wedstryd tussen die twee spanne oortuigend 153 lopies gewen, maar die Titans beskik oor 'n talentvolle spelersgroep. Dan sal die Indiese Premier Liga ook toesien dat die aksiekrane groot oopgedraai bly. Die kleibaanseisoen is hier en die rakette word nou met mening in Monte Carlo geswaai. Die eindstryd word juis Sondag beslis, maar groot sterre soos Novak Djokovic en Alexander Zverev het reeds hul rieme styf geloop. Dis meesterstyd op die Augusta National Baan met Suid-Afrikaners soos Charles Swartsel en Christian Bezuidenhout wat op die afslaanbof sal aantree. Man, maar het sal lekker wees as 'n Suid-Afrikaanse speler weer die ikoniese groen baadjie in ontvangs neem. Motorsportgeesdriftiges se vonkproppe klap seker van opwinding die naweek, want daar is hope perdekrag te sien. Die F1 renmotors sal in Bahrein rondjag terwyl die MotoGP motorfietsse in Qatar sal jag. Hou marulammedia.co.za dop vir al jou sportnuus die naweek.